Hallo julle, soos julle weet, die 10de Junie het ons 'n kursus, 'n online kursus wat ek aanbied, en ek wil vir julle toets stel. So as julle, julle moet vir my gaan en asseblief klomp mense hierdie video wys en vir hulle vra, wat sien hulle in hierdie video? En as elke liewe persoon vir jou 'n ander antwoord gee, dan vra ek dat jy gaan registreer vir my kursus of my workshop wat ek 10 Junie gaan aanbied, dat jy die persepsie van mense kan verstaan. So hier is die toets en as elke persoon vir jou 'n ander antwoord gee, dan vra ek dat jy gaan opteken. So dis jou challenge. Okay. So hierso is die eerste prentjie. So nou vra jy die persoon soos wat se gesigsuitdrukking, wat voel daai persoon? Dink hy of voel hy wanneer hy na hierdie gesig kyk? Okay, next one. Net so maak. Okay, next one. Wat sien of voel die persoon wat jy hierdie foto voorwys? Wat voel hierdie persoon nou? Hierdie tannie. Kwaad, hartseer, gelukkig, vrede, gefrustreerd. Wat voel hulle? Okay, next one. Okay, next one. Net so maak. As jy nou na die foto kyk, wat dink julle? Wat voel hy? Wat dink hy? Wat sê hy deur hierdie gesig? Okay, next one. Wat voel sy? Wat dink sy as jy nou na hierdie foto kyk? En laaste ene. Wat sien jy of voel jy? Wat doen hierdie vrou nou as jy na haar kyk? Wat dink sy? Wat voel sy? Wat ook al. Okay. Maar as elke persoon wat jy daai foto's voorwys, wat jy gevoel het en die mense om jou se antwoorde anders is, dan beteken dit die persone, elke persoon wat deur die lewe gaan, het trauma triggers. En as jy byvoorbeeld, kom ek vat een voorbeeld, want hierdie is net 'n glimp van wat ek julle gaan leer in my workshop. Byvoorbeeld daai ene. Kyk. Sê ons vat hom en vir my lyk sy baie eintlik geïrriteerd. Sy lyk vir my kwaad. Okay. So vir jou gaan dit dalk lyk sy dink. Vir die ander persoon gaan dink sy's geïrriteerd of wat ook al. So as twee mense verskillende antwoorde het, beteken dit dat iewers in my lewe het iemand vir my so gekyk en ek het gevoel dalk is sy kwaad vir my. Dalk is sy geïrriteerd met my. En ek wil vir julle tegnieke leer van body language, wanneer jy na jou kinders kyk, wanneer jy in 'n werksomstandighede is, hoekom voel ek ewe skielik so? Hoekom dink ek ewe skielik so? En even vir salesmense, ek wil julle leer van people skills, van how to enhance your people skills, hoe om te kommunikeer sonder dat jy kommunikeer, want dit jou liggaam kommunikeer 95% met die onderbewussyn en net 5% met woorde. En so kan jy jou besigheid enhance deur net jou gesigsuitdrukking te gebruik en jou body language. Nou hier is nog een, die laaste een. Okay. So wat se kleur sien julle? Okay. Ek sê grys. Wat se kleur sien julle? Ek sien grys. Wat sien jy? Okay. Wat se kleur sien jy nou? Ek sien kleur. Wat sien julle? Ek sien kleur. Nou dit is hoe die wêreld gaan. Dit gaan oor jou persepsie. Vir my, van my persepsie af, is dit kleur. Van jou persepsie af is dit grys. So is almal verkeerd of is almal reg? Almal is reg, want dit gaan oor jou persepsie. Hoe het jy daai experience beleef? Waardeur het jy gegaan toe jy dit beleef het? So mense moet net ophou stry en sien net ietsie van die ander persoon se view af. Dan gaan jy dalk hulle meer verstaan. So dis alles goedjies wat ek julle gaan help en deurwerk en dis net 'n klein bietjie van die tools wat ek met julle gaan deurwerk. So as almal verskillende antwoorde gehad het, dit kos R250, gaan registreer nou, dan sien ek jou 10 Junie live.